Beskou die ionisasiereaksies 1 en 2. Watter kombinasie verteenwoordig die formules van X en Y onderskeidelik? Die korrekte antwoord is A. Kom ons begin met reaksie 1. Die diwaterstoffosfaat-ioon tree as suur op en dit skenk 'n proton. As ons dan daardie proton verwyder, dan sit ons met die gekonjugeerde basis wat in hierdie geval waterstoffosfaat gaan wees. Daar is een waterstof minder en 'n meer negatiewe lading, want ons het begin met -1, ons verwyder 'n proton, ons sit nou met -2. X is dus die waterstoffosfaat-ioon. En nou kan ons X vervang met die waterstoffosfaat-ioon. In reaksie 2 tree die waterstoffosfaat-ioon ook as 'n suur op. Met ander woorde, ook in hierdie geval gaan 'n proton geskenk word. En as ons 'n proton daar verwyder, wat bly oor? Wel, die fosfaat-ioon. Ons het 'n waterstof weggevat en wat bly oor? PO4, maar 1 minder positief, so ons sit met -3. En dit is die fosfaat-ioon. X is dus die waterstoffosfaat-ioon en Y is die fosfaat-ioon.